Alkoholisme is hartseer. Spreuke 20 vers 1 sê: Die wyn is 'n spotter en sterk drank 'n lawaaimaker. Elkeen wat daarvan slinger, is nie wys nie. Alkoholisme is 'n algemene en hartseer verslawing. Omdat alkohol mense laat ontspan, is dit 'n vinnige en bekombare middel teen stres. Dit laat mense beter voel, maar skep vinnig 'n afhanklikheid. 'n Alkoholis is iemand wat dronk word, wat dronk bestuur, wat alleen drink of bedags drink, wat meer drink as wat hy wou, wat alkohol benodig om beter te voel, wat probleme by die werk of in verhoudings ontwikkel oor drank, wat onsuksesvol probeer ophou, wat homself buite weste drink. 'n Alkoholis word bespot, verloor sy selfwaarde en uiteindelik sy werk, sy geld en ergste van alles, sy geliefdes. Die keerpunt van alkoholisme, soos met alle verslawing, is om dit te erken en werklike hulp te soek. Onthou, jy kan dit nie alleen aanpak en kan nie geleidelik afskaal nie. Alkohol is sterker as jy, maar nie sterker as die Here nie. Mag hy jou red. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, bewaar my van die sterk houvas wat drank op my kan kry. Ek is hartseer oor die skade wat alkoholisme aan kinders en huisgesinne doen, maar help my om nie net met veroordeling na alkoholiste te kyk nie. Agter die hartseer gedrag van alkoholiste lê dikwels 'n ewe hartseer verhaal. Amen. Die Here seën jou.